Christusfees. Dis vanmôre ons laaste oggend wat ons hieroor praat. Vandag die 25ste Desember, wanneer die wêreld Christus se koms vier. Ons weet dit was nie vandag nie, maar vandag fokus die wêreld op Christus. En wat 'n wonderlike voorreg vir ons as kinders van God om vandag oor hom te gesels. Ek is Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. En vanmôre wil ek met jou praat oor Maria en haar aandeel in die koms van Jesus na die aarde. Ek lees vir jou uit Lukas 1. Ek is die Here se dienares en gewillig om te aanvaar wat hy ook al wil hê. Mag alles wat jy gesê het waar word. Wanneer ons Maria ontmoet, is sy moontlik 'n tienermeisie wat aan Josef verloof is. Onskuldig en opreg in haar leefstyl en geloof. En daarom die onskuldige opmerking aan die engel in Lukas 1: "Ek is nog 'n maagd." Die engel het kortliks verduidelik en ook genoem dat haar niggie Elisabet ook wonderbaarlik swanger is. Haar antwoord daag en bemoedig my geloof dat ten spyte wat ek mag voel of dit wat om my gebeur, ek soos Maria sal antwoord: "Ek is die Here se dienares en gewillig om te aanvaar wat hy ook al wil hê. Mag alles wat jy gesê het waar word." En vanmôre wil ek hê jy moet hieroor dink saam met my. In watter area van jou lewe kan jy God onvoorwaardelik vertrou en glo dat hy vir jou uitkyk? Hoe kan ons Jesus na mense om ons toe dra? Dan mag ons vandag Christus deel met mense om ons, want hy is die koning van die konings. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Die Here seën jou. Amen.